Wanneer ons toets vir stysel, maak ons eerstens 'n styseloplossing. Ons doen dit deur stysel te vat en dit te meng met ongeveer 50 ml warm water. Indien stysel nie vir jou beskikbaar is nie, kan jy ook 'n aartappel kook, jy kan rys kook, jy kan pasta vat en kook en dan kan jy die water wat daar afkom wat die stysel bevat, kan jy dan ook gebruik om hierdie toets te doen. Jy vat die styseloplossing en jy gooi 'n klein bietjie daarvan, so ongeveer dat daar 2 tot 3 cm in jou proefbuis teenwoordig is. En ons gaan dit dan toets met jodiumoplossing. Van die jodiumoplossing vat jy 2 tot 3 druppels. Jy doen dit met 'n medisynedrupper. Jy gooi so 2 tot 3 druppels in, saam met die stysel in die proefbuis. Jy skud hom liggies en jy sal sien dat jou kleur verander na blou-swart. Die resultaat dus van 'n styseltoets is dat die kleurverandering jou styseloplossing verander na blou-swart indien jodiumoplossing bygevoeg word.